Toe sê die Here vir Moses: "Kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan kan die volk uitgaan en die dag maak van elke dag insamel. Die dagmaat, ekskuus, van elke dag insamel, sodat ek hulle kan beproef of hulle in my wet sal wandel of nie." So saam met elke bonatuurlike ding is daar 'n beproewing of jy gehoorsaam gaan wees aan die Here of nie. Kerk, daar's 'n beproewingsding wanneer die Here met jou praat. Daar's hy wil kyk, maar gaan jy gehoorsaam wees aan my? Want ek kan, maar sal jy gehoorsaam wees in die season wat ek praat of nie? Kies iets van julle wat die Here kliphard mee praat volgende. 5. En op die 6de dag sal hulle berei wat hulle inbring, sal dit dubbel soveel wees as wat hulle daagliks insamel. So ek wil jy moet sien, op die elke dag moet hulle hoeveel insamel. Net genoeg, nê? Nee, nie meer nie, dan moenie oorbly nie. Op die 6de dag moet hulle hoeveel insamel? 2 dae se voorraad. Nee, wow, kyk, jy moet 'n bietjie dink hieroor. Dink gerooi oor. Nou, hoekom, dis dieselfde manna, amen? Dis dieselfde manna. Okay. Hoekom sal van die manna 'n dag hou, dan is dit vrot, en van die manna 2 dae hou? Jy dink al oor. Op die 6de dag het dit 2 dae gehou. Maar enige ander dag van die week hou dit net een dag. Want die Here sê so. Dis nie 'n antwoord op dit nie. Hy sê, as jy luister, dan gebeur dit. As jy nie luister nie, word dit vrot. Dis van ons, Here, hulle gaan kwaad wees vir my. Sort hulle uit na die tyd. Dis van ons wat die Here iets oor jou lewe gesê het. Maar omdat jy nie in season gehoorsaam was nie, het dit vrot geword. En nou sit jy met 'n vrot ding in jou hart. Want is jou eie skuld. Maar die Here gebruik my nie. Die Here wil my nie oprig nie. Die Here, ek het dan hierdie groot profetiese woord oor my lewe. Jy was nie gehoorsaam nie, Choppie. Amen.